Weet jy nie, wat jy tipe breid gebruik, ja? 30 kilo's. Wat jy getrol is hy? Nee, jy moet ook ken, jy kan nie naait, jy kan nie eers kom kyk as jy kom vang, jy moet al geweet het in die stok. Die enige kan, ek sien vieser. As hy. Bok sy. Bok lekker. As hy. Hy is 80 kilo's. Hatsa. Dit is so groot vis, dit is net dat hy het vuil loek, dit is ook om jy so gesikkel het. As jy nu hang hy, as hy, 80 kilogram.